En as jy sukkel om deur die maand te kom met jou geld, dan gaan jy 10 teen 1 hierdie video wil implementeer. Ek het 'n reël wat ek implementeer in my lewe wat vir my al miljoene gemaak het. En dit is die 70-30 reël. Wat is die 70-30 reël? Dit is waar ek 70% van my inkomste invest en slegs op 30% van my inkomste leef. Ja, jy het reg gehoor. Om regtig wealth te bou, om regtig rykdom te bou, om regtig finansieel onafhanklik te word, moet jy 70% van jou inkomste elke maand invest en slegs op 30% van jou inkomste leef. As jy dit doen, beperk jy jou uitgawes onmiddellik, want jy mag net op die 30% leef. En terselfdertyd bou jy jou wealth, omdat jy die 70% elke maand invest, nog 70%, nog 70%, compound interest, en so groei jy jou rykdom. So jy kan gelyktydig jou uitgawes limit en jou wealth bou. Kom ons sê byvoorbeeld jou salaris is R10,000 'n maand. Dit beteken jy moet R7,000 'n maand elke maand invest en slegs op R3,000 'n maand leef. Nou ek weet wat jy dink. Dit klink absoluut mal. Maar omdat ek op hoërskool al hierdie reël begin toepas het in my lewe, kon ek dit voorthou omdat ek nooit my lewensuitgawes bo 30% van my inkomste geskuif het nie. En omdat ek my 70% elke maand geïnvest het, het dit vir my meer en meer rykdom en welvaart gebou om dit te kon volhou. Nou dalk is dit nie vir jou moontlik om onmiddellik 70% te invest nie, en dalk leef jy alreeds op 100% van jou inkomste. Jy is nie alleen nie. Hier is 'n interessante feit. Meer as 73% van mense in Suid-Afrika wat R100,000 'n maand verdien, lewe nog steeds van paycheck tot paycheck. In die begin van die maand kry hulle groot salaris, maar aan die einde van die maand het hulle elke keer R0 oor. Klink dit bekend? Ek dink dit is tyd om dit te verander. En al kan jy nie begin met 'n 70-30 nie. Begin met 'n 30-70 of 'n 50-50 of 'n 90-10. As jy 'n ander lewe soek, moet jy iets anders begin doen. Jy wil nie deel wees van daardie tipe statistiek nie. Ek wil jou graag aanmoedig. Probeer ten minste net en begin iewers, treukie vir treukie. Gee nie om hoe klein daardie treukie dalk mag wees nie. En as jy sukkel om deur die maand te kom met jou geld, dan gaan jy 10 teen 1 hierdie video wil implementeer.